Hallo, my naam is Jan Lamprecht en uh welkom by nog 'n episode van Teetydologie op Impas TV. Ons is besig met 'n mini reeks rondom hoekom God goed is en uh goeie skepingsteologie. Dat ons dit onder die knie kry, het ons weet hoekom is as God goed en as iemand vir ons vra nou maar hoekom is God goed, dat ons dit kan aan hulle oordra. Ons besig met my boek uh The Garden Theology. Hy is nie meer beskikbaar op Discover Your Design nie, daai saite is toe. Jy kan hom wel bestel in Suid-Afrika by uh, loot.com, ag loot.co.za. En dan as jy in die buiteland is, uh, Amazon.com, Amazon.uk, Kanada, uh, weet ek dit mense ook al gekry van hom. So uh um, baie wyd beskikbaar daar. As jy in 'n breë omgewing is, kan jy uh selfs by um dan Hemlock Ministry se kantoor skakel as hulle nog in voorraad het of jy kan vir my e lui gee my nommer is aan die einde van die ehm um, van die episode uh, is dit beskikbaar my nommer is daaro so, 0824012891 jy kan my WhatsApp stuur as jy nie wil bel nie en met jou besondere rede en dan praat ons daarvanaf verder. Ehm um, ons is besig met Genesis en hoe kom God goed is en hoe ons dit aan ander mense gaan oordra en verduidelik. In die voorgaande skrif uh gedeelte wat ek ge uh lees het of gekwoteer het is 1 Johannes 1 vers 5 uh waar uh Johannes met die uh, gnosisie praat van die dag wat hy hulle aanspreek. En dan uh sê hy daar as ons praat nou vandag se deel gedeelte oor laat daar lig wees. Dan sê hy vir hulle um Hierdie is die boodskap wat ons van hom gehoor het en dit is hoe hulle vir Jesus gesien het. Hulle het gesien Jesus is net lig en daar is geen duisternis in hom nie want hy is die beeld van die Vader. So dan sê hy verder, God is net God is lig en in hom is geen duisternis nie. Die engele sê there's no darkness whatsoever. So ons ons moet dit in ons gedagtes vestig dat hy net goed is. Nou as ons by vers 2 kom, as ons nou so aangaan by die vorige episode, dan sê hy daarso en die aarde was woestyn leeg. Dis iets wat ons nie aan God toeskryf nie, ons weet dit nou al. En die duisternis was op die wêreldvloed en die gees van God het gesweef op die waters. Nou uh soos ons nou al in ander episode is, BERT hier dit ook nou die dag in 'n die diens genoem. Die waters wat hy daarvan praat oor die wêreldvloed oor uh um oordeek het is word vertaal in die oorspronklike as uriene. Dit was 'n 'n absolute gemors. Nou ons kan nie hierdie aan God toeskryf nie. En ons kan ook nie. Hy sê hierso die gees sweef oor hierdie wêreld. Die gees is nie deel daarvan nie. Hy's nog steeds teenwoordig, maar hy's nie deel van hierdie gemors nie. Hy dit 'n daai gees word ook vertaal as a disembodied spirit. En as ons nou bietjie daarop wil ingaan, hy sê uh, in in verder in Genesis sê God toe die toe die mensde hom nou op pad is om die uh, toring van Babel te bou toe sê hy my gees gaan nie vir ewig met die mens uh uh strewe nie want die mens is ook vlees die mens het al hoe meer vleeslik begin lewe en daar was nie iets of 'n geloof waaraan waaraan die gees kon hulle kon seël nie soos wat ons wanneer ons tot geloof kom word ons deur die gees geseël nou daar was nie meer daai uh situasie was nie meer daar nie. Nou die gees was was nog steeds teenwoordig, maar nie deel van die gemors nie. Dan sien ons uh in vers 3 en God het gesê: "Laat daar lig wees." En daar was lig. Toe sien God dat die lig goed was en dat God, en God het skeiding gemaak tussen die lig en duisternis. Nou As hy moet skeiding maak tussen die lig en die duisternis, dan is daar 'n vermenging. Dan is daar sy boodskap wat vermeng is met 'n uh, 'n perwersie van sy boodskap is dan nou 'n vermenging en dan maak hy die die aankondiging laat daar lig wees en dan skei hy daai lig van die valse boodskapper ontrent homself. En dit is so goed soos ons skakel die lig. Ons is nou stel jou sê al voor ons het 'n ons is in 'n donker kamer en al wat ons mekaar kan onderskei is om te voel. En en jy voel aan die volgende persoon se gesig en jy maak in jouself a, in jou eie gedagtes 'n prentjie op rondom hoe jy dink hierdie persoon lyk. Like. Jy jy sien nie die velkleur nie en al hierdie klas van goeters nie. Nou Uh, jy jy sien nie die hare nie jy sien nie die die glimlag of die kwaad uitdrukking op die persoon se gesig nie jy kan nie uit, uitmaak of hulle gelukkig is of nie en daar nou, jy het so baie wat jy kan wegsteek in daai situasie en dan nou dieselfde met God onsself en ander mense en dan kom hy op die op die op die op die, die skens kom God op die skens en hy hy bring Jesus soos in Johannes 1 'n lig het opgegaan en geskyn in die hart van elke mens en nou sit die lig aan in die kamer en ons kan nou sien wie God is, maar ons kan ook sien wie ons self is en ons sien ook wie die volgende persoon is wat ons nooit kon sien nie, wat ons net 'n 'n idee van gehad het. En so is God se beeld regdeur die Ou Testament as gevolg van afgodediens. So skade gelei dat ons nie kon sien wie hy werklik was nie. Ons het 'n 'n die die Israeliete het soveel goed geerf van ander gode. Ek meen hulle kom nou net uit Egipte uit en dan maak hulle goue kalf, want dit is hulle prentjie wie God is. Uh uh wat ook gebeur het in die in die Ou Testament in die uh, Ou verbond uh um die die volke het ge hulle het teen volke geveg en die inding was die ou wiese so God, wiese so God, die, mee, die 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 die, die Die weermag wie die meeste mense doodmaak, hulle grot is die grootste. En Israel is ook in hierdie grootheidswaan verval. En dit is hoekom dit so, so belangrik is om eerste by Jesus uit te kom voor jy hierdie moeilike Ou Testamentiese skrifte wil uh, behandel. God kom en hy bring die ware lig in die wettiese stelsel en kom wys vir hulle wie hy werklik is en ons kry inderdaad nou natuurlik jou wetgeleerders, jou fariseërs, sadiseërs, nie almal van hulle nie, maar jy kry van hulle wat dan wil vasklou aan die donkerte waarmee hulle besig is want hulle dink dit is die lig. Dat daar lig wees beteken God kom skyn sy lig, sy boodskap Jesus in ons harte om vir ons te wys wie hy werklik is.